Ek is Janie Blessie van die Mosselbaai Advertiser. Ek is op die oomblik hier in Ruiterbos waar daar vanoggend in die omgewing 'n vliegtuig neergestort het. Die vliegtuig het so 10:40 vanoggend uit George uit vertrek en 10 minute later neergestort in die bergagtige gedeelte in die Ruiterbos omgewing. Na soektog het hulle die vliegtuig opgespoor so 2:15 vanmiddag en al die nooddienspersoneel het hier op die toneel by die skootjie bymekaar gekom. Met twee helikopters, die gewone reddingshelikopter en dan 'n helikopter van die weermag, waar die helikopter van die weermag later net na 3 vertrek het na die toneel in die berge, maar hulle het net so 10 minute daarna weer teruggekeer. As gevolg van die mis kon hulle glad nie naby die wrak kom nie. Dit is egter nog onbevestig of die twee manspersone en een dame wat op die vliegtuig was omgekom het in die ongeluk. Ek is Janie Du Plessis van Mosselbaai Advertiser.